way down among Brazilians, coffee beans grow by the billions, so they've got to find those extra cups to fill. They've got an awful lot of coffee in Brazil. Welkom terug by Koffie en Kontrakte, waar ons eiendom gesels in die eerste amptelike episode van 2025 en dit natuurlik met 'n goeie koppie koffie in die hand. Skalk, hoe gaan dit met jou? Pieter, goeiedag. Nee, dit gaan met my goed, baie dankie. Ons het lanklaas met mekaar gesels, ons het lanklaas bietjie oor eiendomme gesels en dit is baie lekker om bietjie terug te wees. Jy was ook 'n tydjie nie hier nie. En nou ja, ons is nou almal weer aan die gang, is al die 3de maand van die jaar, is al reeds op sy rug, of die 4de maand, ekskuus. Die goed gaan te vinnig vir my. En ons gaan 'n bietjie gesels oor die lekker verrassings vir verkopers en kopers, die verskillende kostes in eiendomstransaksies. En daar vir die verkopers is baie verskillende kostes, is goed wat jy nie aan dink nie. Dit is natuurlik jou elektriese sertifikaat. En dan het jy ook jou gassertifikaat wat jy moet kry sou jy 'n gasinstallasie in jou huis het. En dan ook elektriese omheiningssertifikaat, wat baie huise het dit, en dan ouens dink hy gaan hom registreer, en dan werk dit nie so nie. Daai goed met alle sertifikate kry en dit kos jou as verkoper geld. Ja, daai goed wat 'n mens natuurlik nie op jou advertensies sien nie, maar wat jou sak vinnig kan laat leegloop as jy nie voorbereid is op al daai uitgawes en kostes nie. Maar behalwe vir daai kostes is daar nog kostes natuurlik. Ja, nee, nou kom ons begin sommer met 'n groot een. Dis die oordragkostes. Dis gewoonlik die koper se verantwoordelikheid. En dit is net een bedrag nie, maar dis die kombinasie van oordragbelasting, prokureursfooie en registrasiefooie. Nou moet ons net onthou, ons koper moet onthou dat oordragbelasting en registrasiefooie is vasgestel deur die staat. So dit bly so. Jy kan wel met jou prokureur wat die oordrag doen, en dit is wat die verkoper voorstel, met hom onderhandel vir dalk 'n bietjie afslag op sy kant, op sy kostes. Ja, en natuurlik, as jy weet, as die eiendom, ek dink hy werk nou op 1,2 miljoen werd is, dan betaal jy eers van dan af, bokant dit betaal jy oordragbelasting aan SARS, as ek reg is. Jy moet my reg help as ek verkeerd is. Dis reg. Jy weet, dis iets wat mense baie keer nie besef nie, hulle dink die koopprys is al wat tel. Ja, nee, en hy is, jy dink wanneer, jy het nou genoeg gespaar om 'n huis te koop, of 'n eiendom te koop, maar daai gevoel gaan baie vinnig weg. Ja, Skalk. Dan is daar ook natuurlik die bank se kant van die storie. Dit is, jy weet, dis nou natuurlik waar hulle weer hulle pondvleis eis, soos die verbandregistrasie, bankfooie, en soms gebruik die bank hulle eie prokureur, wat ook dan natuurlik betaal moet word. Ja, nee, dit is goed, nou het jy die huis gekoop, en alles is geteken, maar dan moet jy nog die water en elektrisiteit moet geactiveer, en nutsdienste, dit beteken die aansluitingsfooie, wat betaal by die munisipaliteit, of by privaat diensverskaffer, soos sekuriteit of internet. Daar is 'n klompie van daai goed nog. Ja, jy weet, dis daai tipe kostes wat jy nie eers aan dink totdat jy die eerste nag in die donker sit nie, en natuurlik nie eers 'n koppie koffie kan maak nie, want jou elektrisiteit is nie aan nie, en daar's nie water nie, en al sulke goeters. So nou, hoe gaan jy dan jou lekker koffie drink as dit is nie kan gebeur nie? Ja, en dit is die ou klassieke, die klein herstelwerk, jy weet, hier's 'n kraan wat lek, daar's 'n muurprop wat nie werk nie. Hoewel die muurprop moet werk as sy sertifikaat gekry het van die elektriesien af. Maar daar's klein goedjies wat jy moet regmaak, 'n slot wat nie werk nie, al sulke ou klein nitty-gritty goedjies, soos ek altyd sê. Ja, en jy weet, dis altyd goed om daai noodfondsie te hê. Dit maak nie saak hoe mooi die huis lyk op die foto's nie. Jy weet, daar's altyd iets wat jy na die intrek eers agterkom. Jy kan natuurlik, as jy natuurlik jou laaste deurloop inspeksie gedoen het, kan jy natuurlik dit uitslaat die verkoper dit eers regmaak vir jou voordat jy intrek. So mens moet altyd daarna gaan kyk, en dis hoekom daai laaste deurloop voor die laaste
teken van dokumente is baie belangrik. Ja, natuurlik, want jy kan vir die koper sê, luister, ek vat die plek, maar jy skryf dit in die kontrak in, dat jy sal omvat, hierdie bar sal reggemaak word, hierdie venster sal vervang word voor registrasie, al daai goed moet reg wees voor registrasie, en ja, dit is dan die verkoper moet sien dat daai goed in plek is. Ja, jy sê, mens koop nie net 4 mure nie, jy weet mos. Ja, Jy koop 'n hele stel verantwoordelikhede. Dit is lekker om jou eie huis te hê, want jy kan jou huis verf soos wat jy wil. Jy hoef nie te voldoen aan die verhuurder se standaarde nie. So ons raad is natuurlik, werk met 'n eerlike agent, 'n goeie prokureur wat vir jou die volle prentjie wys. ja, en dit is soos 'n goeie cappuccino. Weet, ek en jy sit nie aan koffie drink, dis 'n goeie cappuccino. Jy wil eers na die eerste sluk agterkom, daar's nie sout in nie. Ja, en ek dink ons het een geskiepskalk daarso wat van die laaste heffings, jy weet. Ja, ons moet die maandelikse heffings moet ouens ook na kyk, want jy weet, jy koop in 'n kompleks met jy heffing op jou wat jy moet betaal, komplekse heffings. Die levies soos Ja, wat die hulle sê. levies soos wat hulle sê, dis rondbelasting, dis maandelikse kostes wat elke maand moet betaal word. So moet weet, as jy koop, moet jy weet jy het 'n paar rand wat jy moet uithaal. Ja, mens moet self dink aan daai buurtvereniging, jy weet, Ja. soos hier by ons Figart Park en Gardenia Park en jy weet, Heuwelsig het hulle eie, elke buurt het sy eie woonbuurtvereniging en jy moet 'n fooi betaal aan hulle, so dit is ook uitgawes. En dan moet jy natuurlik kyk hoe ver is jy van die skole af en al daai nonsens wat nou ook nog daarmee saamkom. Nee, dit is so. Maar nou ja, as jy al vasgeval het met verskeidelde kostes, deel gerus jou storie met ons op Instagram of stuur graag vir ons 'n voice note. Miskien gebruik ons dit in 'n volgende episode en daar kan ons 'n hele episode daaraan wy. Ja, en dan sê ek dan van tot volgende keer, hou die koffie warm. Ja, as julle die koffie warm hou, sal ons die kontrakte gereed hou. Lekker dag. Totsiens. Totsiens. Nog een kopje koffie kan die einde van die aand met nog 'n wyle uitstel voor ek huis se kant toe staan, want te skielik is die tyd verby en sal ek haas my ry moet kry, te gou moet ek